soms baie hartseer. En ek gaan nou moet euthanize. Ja nee, hy is te veel plekke seer gekry. Sê hy kan nie onduidelik sien nie, sy oogies is wit, van sy gang te veel. Okay, ek gaan hom nou maar nie hier nie, want dit is nie lekker om te sien nie. It's never a nice thing to see, but this one gonna need to be euthanized. Daar is dus rugstring af, maar gewoonlik met die inwendige beserings, die infect.